Ek is definitief iemand wat myself toelaat om emosies te voel. Ek dink dit is altyd 'n keuse wanneer mens die emosies uitdruk. So partykeer hou ek dit in, want ek is ek voel ongemaklik om vir wie ook al dit is te sê wat ek voel en hoekom ek dit voel. So ek hou dit bietjie vir myself. Dit is ook nie altyd 'n goeie tyd nie. Ons het 3 kinders in die lewe is wild, so mens moet partykeer maar net aanhou en jou woede of jou angs of jou hartseer bietjie wegpak vir 'n later geleentheid. Maar dit is definitief belangrik om jou gevoelens te erken, dit te voel, daar te wees diep in daai gevoel. 'N Mens moet tyd maak, die regte tyd om dit uit te druk vir die mense wat jou liefhet en ja, dit is baie belangrik. Ek is geneig om donker emosies te voel. Ek voel ek dink die een wat ek gereeld voel is dat ek alleen is en ek doen alles self en ek is die een wat die swaarste dra aan alles. En dis natuurlik nie waar nie. Dit is maar net 'n perspektief wat mens kry in 'n oomblik wanneer jy wel alleen is. Ek dink baie maas voel dit dalk omdat ons vrouens is ons geneig om aan alles te dink te gelyk, aan die kinders, aan jou man, aan jou eie lewe, jou werk, die kos. Dit is eintlik soveel wat jy op een slag in jou kop ronddra. So daar is 'n geneigtheid in my om te voel, ag, niemand anders gee eintlik om nie. Maar dis nie waar nie. Ons is almal anders en ons almal het 'n bydra op 'n ander manier. En dit is belangrik om dit te erken in ander mense, hoe hulle bydra en wat is hulle sterkpunte en want ons druk ons of ons intensies is ons liefde druk ons almal op ander maniere uit. So ja. Ja, dit is definitief beter om dit nie te onderdruk nie. Ek dink dit is maar net hoe mens dit uitdruk en in om nie wat is die woord in Afrikaans, om nie accusatory te raak nie. Want daar is ook 'n geneigtheid vir my om te sê, "Wel, jy doen nooit dit nie." En jy my man gewoonlik of partykeer met my sussie of my ma of my familie of die mense met wie ek werk. So hoe mens dinge bewoord of hoe jy dit oordra aan mense is baie belangrik. Maar om dit uit te druk moet mens doen. Dit daarvoor moet mens tyd maak en eintlik is dit net 'n gesprek te sê hoe voel jy? Dit laat my so voel. Ek voel nou so. Dit is dalk onregverdig of is dalk self-pitying en onnodig, maar dit is hoe ek voel. En sien dit raak asseblief. En dan voel mens amper skielik beter. Wat kan mens doen om vrede te maak met jou negatiewe emosies? Ja, ek dink om hulle te erken, om hulle te voel, soos ek nou genoem het, dit is as mens op 'n plek is wanneer jy hulle kan raak sien en hulle kan uitdruk, gaan hulle dalk van self weg. So dit is dalk iets wat mens kan doen. Eerder as om weg te draai of weg te steek en te probeer sterk wees en I'm on top of this en moenie daar niks verkeerd nie en ek is fine. Wees liever eerlik met jouself en met die mense om jou.